In die natuur hoef jy nie 'n reus te wees om 'n impak te maak nie. Trouwens, dit is dikwels die kleinste en meest microscopische wezens wat een gewichtige impact op ons levens kan maken. En dit is in hierdie wereld van entomologie, die studie van insecten en al interactie met plantenleven, waar wetenschappelijkers een aanval op een van Zuid-Afrika's noodzakelijke voedselbehoeftes waargeneem het. Een aanval op een stapel voedselbron. Voedselsekuriteit, volgens die Wereldgezondheidsorganisatie, betekent dat alle mensen in die samenleving altijd genoeg kos het om een actieve en gezonde leven te kan leiden. Suid-Afrika's voedselsekuriteit was in die kollig in 2017, toe berichte uitgekom het dat een indringer insek ons landbouw bedreig. Een klein wurmpie, die herfske manduwurm, wat in 2017 ons aangeplante gewasse bedreig het. En dit was entomoloog wat door die regering moes kom. Rolspelers in Suid-Afrikaanse landbouw moes vinnig reageer op hierdie indringer insek, wat soos baie ander indringers hier, een massieve bedreiging met ernstige gevolge inhou. Herfske manduwurm is nie iets wat ons gaan kan uitroei nie, hy is hier om te bly. In januari 2017 is studente absoluut betrokke by die navorsing daaroor. Die ontwikkeling van 'n chemiese middel of 'n insekdoder is 'n ongelooflike lang proses. Die herfskomandowurm is die larvefase van die herfskomandowurm mot. Die wyfies lê eiers op 'n voorkeur voedselbron. In ons land is dit mielies, 'n stapelvoedsel en een van ons mees winsgewendste uitvoerprodukte. Die uitvoer van 2.1 miljoen ton mielies in 2014 het 6.5 miljard rand in uitvoerbare opbrengste gemaak. Nadat die eiers uitbroei, is die volgende 2 weke van die herfskomandowurm die gevaarlikste tydperk vir ons gewasse. Dis in hierdie ruspe stadium wat hulle ongesiens die gewasse opvreet en vernietig. Die ruspes word dan papies, wat dan net dae later in motte verander. En dan begin hier die siklus weer. Entomoloog en entomologie studente in verskillende universiteite en instansies reg oor die land streef daarna om ons voedselsekuriteit te verseker, terwyl ons biodiversiteit ook behoue bly. Dierkunde professor Johnny van den Berg se studente is diegene wat die herfskomandowurm sowel as ander ernstige bedreigings navors. Ons spesifiek werk op plantentomologie, met ander woorde insekte wat plante eet en peste en pla. En ons ontwikkel navorsingsvrae en ons studente doen dan navorsing daarop. En natuurlik moet ons ook befondsing kry vir dit is 'n groot deel van ons verantwoordelikheid. En gelukkig die Militrust ons befonds vir al die herfskomandowurm navorsing wat ons doen. So ons doen studenteleiding. Die resultate van die navorsing word met die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye gedeel, wat die reaksiespan saamgestel het om hierdie spesifieke bedreiging te beveg. Wanneer ons gesels oor indringerpeste en pla, dan is dit dikwels die oplossings lê in ons universiteite, in ons navorsingsinstituut, waar jong mense met wat nog skerp breine het, na oplossings soek. Ons moet opvolggenerasies hê van jong mense wat aktief hierdie dinge navors. Dus in 'n poging om nie self soos 'n indringerspesie te lyk nie, het Masia 'n wit jas aangetrek en die mystieke wêreld van entomologie betree. Sy het gou ontdek dat die herfskomandowurm net die oortjies van die seekoei is in vergelyking met wat hierdie studente als bloot lê. Okay. Vir my een gedeelte van my meesters het ons traps uit by 3 lokaliteite. Die traps bevat feromone wat die mannetjie motte van die volamium Spodoptera frugiperda aantrek en dis hoe ons hulle versamel. So nou gaan ek dit uitgooi en net tel en seker maak, okay, daar's 4 vol armyworm. Can we do that now? Yes, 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 you can just put on the mask, please. Oh, oh. Go. Safety first. So hier is maar net om te kyk of die feromoon die best, of die feromoon goed genoeg werk, sodat ons dit kan vir boere kan sê, gebruik eerder hierdie traps met hierdie feromone as om gif te spuit. Dit het 'n groter invloed op die omgewing, maar daar word nie so baie gif gebruik nie, so meer biologiese agente kan dan gebruik word op die einde van die dag. Om gebruik te maak van biologiese beheer mag dalk 'n langer termyn proses wees wat ook goeie resultate gee, maar dit moet gewoonlik aangewend word saam met 'n ander middel, soos 'n kulturele metode of selfs 'n chemiese middel.
Hierdie theorie word ondersteun deur dat die biologiese beheermethode om mannetjies te vang ondoeltreffend is vir 'n ander plaag. Hierdie pes, ook 'n mot, is 'n indringerspesie wat tamatieplante aanval en word Tuta absoluta of die tamatieblaar myner mot genoem. Alhoewel dit moeilik is om met die blote oog te sien, word hierdie motte blaarmyners genoem omdat hulle in die vroeë larwefase van die blaar se weefsel as het ware myn. Wat skrikwekkend is, is dat navorsing toon dat hulle ook aseksueel kan voortplant. The females are actually able to lay viable eggs without the presence of males. Wish it was that simple for the rest of us. Maar alle grappies op 'n stokkie. Die tamatieblaar myner ruspe kan oeste ruïneer voordat boere selfs bewus is van hul teenwoordigheid. So this all happens inside. Yes, I can give you a look here. So that's literally what you see. This is fascinating because for a lot of us, if we were to look at this, we would think this is just a dead leaf. When in actual fact, there's a whole lot going on inside of here. Yes, that's true. And dis waarop ons ook fokus meerderheid van die tyd hier by plantbeskerming is om hierdie kennis aan die boere te gee dat het sy of 'n klein boere is of grootskaal kommersiële boere dat hulle hierdie inligting het om die plaag te kan identifiseer in die vel en dan ook die plaag kan beheer op grond van dit. Die studente word streng deur die professors getoets en soos jy gesien het, toets die studente die plaagbestrydingsmetodes net so streng en deeglik. Maar wie verseker dat hierdie metodes vir beide mense en die omgewing veilig is? As 'n ou te veel water drink, tot jou maag bars, is water potensieel gevaarlik. Wanneer die Departement van Landbou deur Wet 36, die Farm Feeds and Remedies Act, wel produkte registreer, dan beteken dit dat die produkte so ontwikkel is om die minimum skade sowel aan die omgewing as ook aan mense wat dit gebruik kan gee. CropLife Suid-Afrika is 'n sambreë liggaam wat alle chemiese plaagbestrydingsmetodes ondersoek. Hulle het ook die insekdoder weerstand taakgroep onder hulle en werk met 'n mandaat om boere en die omgewing te beskerm. Ons werk ook baie nou saam met navorsingsinstituie, met die departement, met universiteite sodat elkeen 'n bydrae kan lewer, sodat ons boere kan help. Ek dien ook op die werksgroep van die herfskommando wurm waar die instituie is, waar die universiteite is en met 'n plaag soos die herfskommando wurm. Kyk ons eers wat is geregistreer in die land van oorsprong, Suid-Amerika. Wat het hulle wat werk? En dan ons toestande verskil van hulle. So ons moet dit hier toets en kyk dat dit hier ook werk. Die probleem met Tuta absoluta is of die blaarmyner is dat omdat dit nie is in Suid-Afrika, daar is soveel werk al op Tuta gedoen in ander oorseese lande, sentrale Amerika en Europa, maar daar's ongelukkig nog niks werk gedoen op hom in Suid-Afrika nie. En daarom probeer ons regtig antwoorde kry vir Suid-Afrikaanse omstandighede, want die plaag reageer heeltemal anders in verskillende omgewingsfaktore, klimate ensovoorts. So ons wil antwoorde kry vir Tuta, vir die beheer van hom in Suid-Afrikaanse kondisie. Dit duur ongeveer 8 tot 15 jaar voordat 'n nuwe chemikalie of plaagdoder geregistreer kan word. Die chemikalie word onder meer getoets vir hul veiligheid vir die omgewing, hoe hul waterstelsels beïnvloed en of dit ander insekte en diere kan affekteer. Boere word egter aangeraai om meer as een metode vir effektiewe en veilige plaagbestuur te gebruik. En die beste bestuur is om dit te integreer waar dit moontlik of toepaslik sal wees. Dit sluit metodes soos biologiese beheer, kulturele praktyke, gewas- en saadseleksie, gewasrotasie, habitatbestuur en chemiese beheer in. The problem with allowing nature to take its course is that in a monoculture system, it's not natural. So that's why we develop other methods for control, like cultural control. We don't only have insecticides. Dus aan die een kant het ons voedselsekuriteit en moet ons oeste beskerm.
Aan die ander kant moet ons ook ons omgeving en biodiversiteit beskerm. 'N krisis wat die moderne samelewing in die gesig staar is, hoe keer ons dat uitheemse peste ons gewasse affekteer as die plante self meestal uitheemse spesies is? As 'n mens net een monokultuur sou doen, dan kan ek sien dat dit 'n negatiewe effek gaan hê. In 'n klein landjie waar daar net een gewas oral geplant word en daar's niks anders nie, kan dit tog 'n effek hê op ons samelewing. Aan die einde van die dag gaan dit oor 'n balans tussen wat ons produseer, wat ons verbruik en selfs belangriker, wat ons moet bewaar. Ons het hierdie monokultuur boerdery-industrie geskep wat nie net uitheemse indringerpla lok nie, maar wat ook ons biodiversiteit kan beïnvloed. Dit is goed om te weet dat daar entomoloë en studente is wat 'n oogie hou en daarop gefokus is om hierdie balans te handhaaf, terwyl ons nou weer 'n oogie op hulle hou. Vandag sit ons met nuwe probleme soos hierdie herfskommandowurm. En natuurlik is daar ook ander plaas soos die tamatiewurm wat binne gekom het. En die vrugtevlieg Bactrocera invariens wat ons uitvoermark bedreig. En dan is natuurlik goed wat lê en wag in die buiteland om hiernatoe te kom. Ons samelewing is altyd baie ligtig vir wat dalk moontlik op pad is na ons grense toe en dan is ons natuurlik hier om die navorsing te doen as so 'n ding sou opdaag.